Ek het iets begin raak sien in mense se lewe. Die manier hoe hulle liefhet, 'n liefde wat hou. 'n Liefde wat nie weghardloop van ongemak nie. Ja, liefde wat bly in daardie omstandighede. Paulus sê, geloof, hoop en liefde, die drie dinge bly. As hy die grootste hiervan is die liefde. Maar kom ons wees eerlik. Om te bly is soms moeilik. Ja, en veral wanneer mense anders is as ek of die omstandighede vir my onuithoudbaar voel. Ja, wanneer daar spanning is in ons verhoudings. Dis 'n ingewikkelde een. Dawid sê in sy Psalm, sy bekende Psalm 23, dat die Here vir ons 'n tafel voorberei, juis in die teenwoordigheid van ons vyande ook. 'n Tafel waar nie alles noodwendig opgelos is nie, nie wanneer almal saamstem oor dinge nie, maar 'n tafel te midde van. So ek leer iets hier uit liefde wat nie wag vir 'n perfekte omstandighede of situasie nie. En dis die liefde wat Jesus vir ons kom demonstreer het. Hy leef dit so inspirerend uit. Hy eet saam met mense wat mekaar nie verstaan nie. Met disippels wat hom teleurstel. Met vriende wat hom in die steek laat. By die laaste maaltyd, ek onthou dit so goed. Soos dit lees, Jesus het geweet wat met hom gaan gebeur. En tog bly hy. Hy breek die brood. Hy was voete. Hy kies teenwoordig wees bo onttrekking. Dit konfronteer my. Want my instink is om eerder te wil wegloop van sulke situasies af. Daar waar dinge ongemaklik raak. Om die tafel te verlaat, emosioneel of fisies, beste uitweg. Maar Jesus, hy wys 'n ander pad. Hy wys 'n liefde wat bly, teenwoordig bly. Ek vra myself af, waar is ek geneig om te gou te wil opstaan en net weg te wil loop? En waar nooi God my om te midde van moeilike omstandighede te bly, ongemaklike omstandighede te bly? 'n Oefening vir ons vandag. Kom ons besluit om te bly en teenwoordig te bly. Hoe sal dit wees as ons luister langer as wat ons gewoonlik sou luister? Eintlik luister langer as wat ek gemaklik voel om te luister. Kies om terug te hou. Met ander woorde, dalk nie met 'n aanvallende antwoord te kom nie of 'n kort antwoord te kom nie. Om onsself weer opnuut te verbind. Betrokke te bly in veral 'n moeilike verhouding. Liefde wat bly is nie indrukwekkend nie. Liefde wat bly is soos Jesus, getrou. En wanneer ons kies om te bly, dan ontdek ons God wat liefde is reeds daar. Kom ons bid saam. Liefdevolle God, dankie vir u liefde. Ons vra U dat U ons sal help dat U liefde in en deur ons sal bly, juis daar waar dit vir ons ongemaklik is. In die naam van Jesus Christus. Amen.